As enigiemand vir my sou vra hoekom moet jy 'n John Deere besit? Dan is dit vir my 'n baie maklike antwoord. Een van die lekkerste voordele van die 175 is al die verskillende opsies wat hy op wiel en as spesifikasies het. Dis 'n baie lekker sterk trekker. Sy betroubaar is ongelooflik. Die geheim van enige trekker is om al sy krag op die grond neer te kan sit en om daai klomp krag in so 'n klein lyftrekker te kan insit en dit effektief te kan gebruik, is wiele een van die grootste uitdagings wat daar is. Die verskillende opsies wat daar is, pas baie goed in by wat ons doen hierso in ons wêreld. In daai opsig maak dit uitstekend vir groot strooiers wat getrek moet word, planters, varierende toediening. En wat dit nog beter maak, is die presisie wat 'n mens kry wat saam met dit loop, wat met al die trekkers van die 6000, 8000, 9000 stropers en spuite alles geïntegreer is. Presisie bied vir jou die opsies om nuwe skerms en receivers in te sit wat dan geïntegreer is met Operations Center, waarvan af al die kaarte vooraf gelaai kan word. Al die lyne is 100% reg en jy weet jy het 'n 2.5 cm marge vir foute. En dit maak dit net weer eens vir ou makliker, daar waar jy nie altyd oralste kan wees nie, by al die lande op al dieselfde tye op dieselfde plekke te kan wees nie, maak dit net soveel makliker om al die goede bymekaar te integreer. Is 'n baie diverse trekker en parte is oral volop beskikbaar en tegnikuste wat ons ondersteun, maak dit uitstekend. Ons kan dit vir enige take gebruik op die plaas.